Een van die goed van Val was goed dat baie opvallend is, is die toon van die film. Wat een type van een baie ernstige benadering het. En dit is een van die goed wat ek van die begin af vir die acteurs gesê het, om nie te wil speel vir komedie nie. Want ek denk, wanneer jy die draaiboek lees wat so briljant geskryf was deur Benny Fury, dan dit is skreeu-snaaks. Jy wil jou breek. Uitdagings op Val was goed, was definitief, ek denk soos vir allemaal was die night shoots. Ons het 4 weke night shoots gehad, 4 uit die 5 weke. Ja, ek denk ook dit is een redelike ambitieuse project in term van die actie element van die film. En ja, dat betekent dat is baie takes op die actie, dat is baie angles wat gecover moet word. Dit is reeds een uitdaging om met die begrotingsvorm in ons werk in Zuid-Afrika om films te kan maak. So nou werk jy met dieselfde begroting, maar jy moet ook 'n aksiefilm maak. So daar is baie geskietery en ontploffings en aksietonele waarvoor mens eintlik meer tyd nodig het. Ek dink wat Val was goed so unieke film maak is die feit dat dit was die perfekte soos collaboration van vir my, a dream team, wat die film saam gemaakt het. Kevin en Wim's wereld is baie meer bright en baie minder contrast. Waar jy in die Kati wereld die dark contrast die wereld het. Wanneer hierdie twee werelde in mekaar en geforceer word, dan begin dinge interessant raak. En Kevin en Wim's palet en belichting verander soos hulle beïnvloed word deur die donker wereld, hoe verder hulle in het ingesuig word. So, een van die goed wat ons baie trots op is, is hoe die twee werelde, die werelde van die gangsters, die underworld, en Kevin en Wim se wereld, hoe die werelde geforceer word om in mekaar in te meng. Ek dink die aksietonele is iets wat gehoor baie gaan geniet, en wat mense nie so baie sien in plaaslike films nie. So ja, ek is hard om feedback te kry oor dit en om te sien hoe mense dit publiek geniet.